Karinkie, ek wil hê jy moet huis toe kom. Nou. Moenie maak asof jy weet wat in my lewe aangaan. Ek weet wat kom as Addie vandag seer kry. Nou doen iets, dammit. Dis my laaste skof, ek kan my nie dwing. Jy hoef nie te weet nie. Waar is Kakkie? Wat dink julle doen julle? Hans gaan 'n oorval kry. You mustn't know. It's for his own good, please.